Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jesaja skryf in Jesaja 6 vers 8: Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê: Wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek: Hier is ek. Stuur my. As jy bereid is om te gaan wanneer God jou die groen lig gee, sal hy jou na ontoeganklike plekke neem en groot dinge deur jou lewe doen. Abraham, Jakob, Josef, Ester, Moses, Samuel, Dawid en Jesaja het almal een ding in gemeen gehad. Hulle het almal gesê: Hier is ek. Is dit nie ironies dat ons soveel tyd en energie spandeer om uit te vind hoe om te kom waar God wil hê ons moet gaan, terwyl al wat ons hoef te doen is net om te sê: Hier is ek. Dit is God se werk om ons te kry waar hy wil hê ons moet gaan. Ons werk is net om onsself beskikbaar te stel. Soos 'n dokter, 'n polisiebeampte of 'n brandweerman aan diens, moet ons gereed wees om te reageer as God dit van ons vra. Soms kan dit iets eenvoudigs wees, soos om uit jou pad uit te gaan vir iemand. Ander kere kan dit 'n roeping wees om halfpad om die wêreld te trek. Jy sien, wie ek en jy is absoluut irrelevant. Want God gebruik ons nie as gevolg van wie ons is nie, maar ten spyte van wie ons is. God het gekies om sy doel te bereik deur gewone mense soos ek en jy. Hy gebruik gewone mense om buitengewone dinge te doen. Hy het nie ons vermoë nodig nie, maar eerder ons beskikbaarheid. Hy gebruik gewone mense wat niks het om te bied nie, maar wat gewillig is om te sê: Hier is ek. Alles begin altyd met die klein driewoord gebedjie van beskikbaarheid. Hier is ek. Dis wat Moses by die brandende bos gesê het. Dis wat Kaleb gesê het toe hy uiteindelik voet in die beloofde land gesit het. En dis wat God wil hê jy vandag ook moet sê. Here, vandag kom ek en ek gee U my alles. Alles wat ek is en alles wat ek nie is nie. Met my tekortkominge en al my onvermoë kom ek vandag na U toe en sê: Here, hier is ek. Gebruik my soos wat U goed dink. In Jesus naam bid ek dit.